Loof die naam van die Heere. Het u aangegee wat die Gees aan die gemeente sê? Hy is God is hier. En hy wil ons seën en hy wil ons opbou en hy wil ons krag gee. In die teenwoordigheid van God, wanneer een mens, baie dankie, edeldeerbare muzikante, voorsangers ook, wanneer die Heere teenwoordig gemaakt word, vind wonderwerke plaas. Dit is so. Ek wil nou nie, dit gaan nie oor die negatieve, dit gaan oor die positieve, maar verlede week het ek met eens hierdie geweldige pijn in my bors gekry, wat veroorzaak het dat ek dringend hospitaal toe gegaan het en so meer. Maar ek het toe besluit om huis toe te gaan, om die Heere te vertrou. En terwyl ek op my leenstoel sit en rus, het ek 'n video aangesit van Kenneth Hagin, waar hy 'n kort lering gee oor die Heilige Gees, en dan bid hy, doen hy intercessie, vir 30 minute bid hy net in tale. Baie mense kan nie bid nie, want lang bid nie, want jy bid jouself gauw uit. Jy al die goed gesê wat jy aan kan dink, maar die Bybel sê, die Heilige Gees tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. So sit ek na dit en luister en ek is maar baie soos die gemeente, as iemand praat, dan raak ek rustig en raak ek aan die slaap. En sê amen, Eivind. En ek sluimer in en hy begin in tale bid en ek sluimer in en ek kom weer by, waar word wakker en hy bid en ek, dit voel vreselik lank. Maar na 1/2 uur, toe die boodskap verby is, het daar die pijn verdwyn onder daar die teenwoordigheid, tot vanmôre, dat ek nie eens kan dink hoe dit is nie. Daar is niks groter as die teenwoordigheid van die Heilige Gees. En 'n gemeente moet soek daarna, dat God in hulle midde teenwoordig is. Wanneer ons dit soek en wanneer ons dit najaag, dan beleef ons die wonderwerke en die bonatuurlike dinge. Loof sy naam. Nou, ek wil vanmorgen met u praat oor aktiveer die salwing. En die voorbeelde wat ek gaan gebruik is meestal voorbeelde van genesing. Maar dieselfde salwing wat genesing bring, is die salwing wat vrede bring, is die salwing wat voorsiening bring. Dis die Heilige Gees salwing wat vir ons die deurbraak gee. Maar dan moet 'n aktivering plaasvind. Ek sit net en dink, en Petrus en Johannes loop na die tempel toe, en Petrus kyk stip na die man wat bedel, en hy sê vir hom, silwer en goud het ons nie, maar wat ons het, gee ons jou, in die naam van die Here, staan op en loop. Ons het so liedjie gesing vir oor die jare, silver and gold have I none, but such as I have, I give unto you. In the name of Jesus Christ, rise up and walk. Dan het hulle koorvers gesit, walking and leaping and praising God. Walking and leaping and praising God. Ek voel so amper half om te vra, dat die tyd is dat ons weer bykie liedjie sal sing, wat ons bykie walk and leap en bly wees. Maar in elk geval, maar dis Petrus wat het gesê het, en die genesing het plaasgevind. En ek vra vir Rudolf Praat, ek sê, hoekom het Johannes dit nie gesê nie? Nou, daar is nie spesifieke rede wat ek aan kan dink nie, maar dit is so, dat in baie gevalle word die leiding geneem deur iemand wat in geloof geaktiveer is. En sy salwing aktiveer hy. En daar is baie mense wat nie kan getuig dat daar ooit 'n voorsienings wonderwerk of seën of genesing in sy lewe gebeur het nie. Dis net altyd in die getuienis van andere mense. En vanmôre is dit noodsaaklik dat jy begin om in jou eie lewe die salwing te aktiveer. God teenwoordig te maak. In Johannes die 15 hoofstuk vers 5 sê Jesus, ek is die wynstok en julle is die lote. Bly in my en ek in julle,
Want sonder my kan julle niks doen nie. Sonder hom kan ons niks doen nie. Dis die salving wat die juk breek. Dis die salving wat die juk vernietig. Dis die salving wat vrymaking bring. En ons activeer nie die salving deur net passief te wees nie. Ons activeer die salving deur deel te neem en betrokke te raak. Nou, Ivan, gee my een van jou dun likeies asseblief. Ek het een paar latte hier, hout latte. Wie sterk hier in die gemeente? Wie sit daar op die punt? Hoe is Han, Han, allemaal sê jy sterk, kom. Kijk hoe die word hulle. Ons oefen om sterk te wees. Kan jy vir my ontbreek, jongman? Dit is redelijk makkelijk om een ding te breek. Was dit vol makkelijk? Weet jy, die Heilige Geest het my baie gepraat oor wanneer een mens net as een individu staan en die aanval kom, dan is dit redelijk makkelijk dat jy gebreken word. Maak die saak wie jy is nie. God het nooit bedoel dat jy God sy Here alleen moet wees nie. Hy het ons geroep as een kudde, as een groep, as een lichaam. Geef ek jy vir my allemaal. Nou het ons hier, is nie vreselijk baie nie. Anne, breek hulle vir ons net so makkelijk. Nee, los het nie. Dit seer. Hy kan nie. Baie dankie, Anu. Baie dankie. Die feit, hy sê, 2 is beter as 1 en 'n 3-dubbele koord word nie makkelijk verbreek nie. Wanneer daar eenheid en harmonie in 'n gemeente kom, dan raak het 'n onbreekbare krag in die Here. Dankie, Anu. Jy kan nie, die vijand kan nie die gemeente breek nie. Maar hy val mense een vir een aan. En hy maak hulle moedeloos en hy vertel hulle hoe swaar hulle pad is en die probleem wat daar is. En hy val hulle aan een vir een van ons heel. Ek het dit gesien en ek sê dit nou vir u, ons het een lichaam, een gemeente, ons het bates, waarop ons baie min geld skuld. Maar nou hoor ek een persoon sê, dis pastoor Pieterse kerk. En dan wil het my breek. Want ek kan nie alleen die kerk in stand hou nie. Ek kan nie alleen. Wanneer mense sulke sinnelose opmerkings maak, dat dit daai is of daai is. Maar wanneer ons begin praat van ons gemeente en ons lichaam en ons kerk, dan word ons 'n onbreekbare eenheid. En die vijand sal ons nie kan oorweldig nie. In Hebreërs die 2de hoofstuk is daar baie interessante skrif. Hy sê, hy praat met ons in hoofstuk 1, op baie maniere in die ou tyd deur profete, hy sê, in die laaste dag praat het met ons deur sy seun. En dan die seun is die woord. En dan sê hy dit, in die laaste dag praat hy met ons. Hy sê, hoe sal ons ontvlug, as ons so groot saligheid veronagsaam, wat nadat dit eers deur die Here verkondig is en ons bevestig is, deur die wat het gehoor het. Hoe sal ons ontvlug, as ons so groot saligheid? Nou, vir baie jare het baie evangeliste hierdie tekst net gebruik op een manier. Hoe sal jy ontvlug, as jy die reddingsplan van Jesus veronagsaam? Maar hierdie hele gedeelte gaan nie oor sondaars nie. Hierdie hele gedeelte gaan nie oor onbekeerde mense nie. Hy praat met ons oor God wat met ons praat as kerk deur die woord van Christus of deur sy seun. En daarom moet ons verstaan dat die aktivering van geloof is om eenvoudig op die plek te kom dat jy die saligheidsplan, dit wat God vir ons gegee en vir ons gewys het. Die saligheidsplan behels nie net redding nie. Die saligheidsplan behels genesing, voorsiening, oorwinning, krag, vrede. En daar is 'n manier hoe 'n mens dit in jou lewe aktiveer.
Dan sê, as ons nie die plan van God gebruik nie, dan gaan ons nie ontvlug nie. Ons gaan nie oorwin nie. Daarom het ons vanmorgen die oorwinning van God nodig. Nou, ek luister na een getuienis, wat my baie insiggewend is, een man hou dienste in een kerk in Amerika, en hy leer die gemeente om in hulle eie geloof, hulle te activeer, vir Godse beskerming, vir Godse voorsiening, vir Godse geneesing. En hy gee die hele reeks daar as een school, en hy is weg, en die hoofouderling van daar die gemeente, gaan na die pastoor toe, wat een jong man is, en hy sê vir hom, wie is die man wat jy hier aangebring het? Ek hou niks van hom nie, en jy mag hom nooit weer hier naartoe bring nie. Ek het al sulke ondervindinge gehad, dat ou vir my kom sê, ek ben nie, die ou moet iets sê nie, of die ou moet iets doen nie. En, die pastoor, sy jong pastoor, hy so wat ek was toe ek 30 was. Hy ruk een fin, en hy sê vir die hoofouderling, hy sê, meer tyd word in jou en jou vrou spandeer, as in die hele gemeente. Dan moet ek vir dit bid, dan moet ek vir dit bid, dan, julle bid nooit vir julle self nie. Ek sê nou vir julle, ek gaan nooit weer vir julle kom bid nie. Bid vir julle self, en hy draai om en hy klim in sy kar en hy ry. Hierdie ouderling is ontsteld, hy is baie kwaad vir hierdie verwaande jongman. En hy begin om een groep te vorm, en hy wil hulle moet om afbetaal in die kerk en al so, maar genadiglik vir die pastoor is daar nie baie mense wat achter die kwaadsteker aanloop nie. Nou hierdie man is een senior man, hy is in sy 60, en hy is bestuurder in 'n fabriek, en daar is een vleel wat onder sy versorging val. En terwyl hy by die werk is, breek een masjien op die eerste vloer. En hy gaan soent om te gaan help, en is daar besig, en die volgende oomblik is daar tragedie, want die hele vloer stort in duie, die beton breek, en hulle allemaal val deur na die grondvloer toe. En hy word ernstig beseer, sy nek is gebreek, sy rug is gebreek, hulle vat hom hospitaal toe, hy lê in die ICU, en hy is in 'n koma. En daar sê die dokters na baie toetse, daar is vir hom geen geneesing nie. Hy sal dit nooit maak nie. En hulle bid, en nou die pastoor sy woord gebreek, van die vrou bel, en sê, my man is in die hospitaal, nou gaan hy, want is ernstig. Hy bid nie nou net vir epikonders nie. Epikonders, die gelede naam is epikondria, is verbeeldsiektes, wat so verbeeld word, dat dit rechtig word. Niemand hou van my nie. Hulle glo die leen naderend. Nou was jou ma, kom hou sy nie van jou nie. In elk geval. Die pastoor gaan sien toe, en hy gaan sit by die hospitaal, saam met die vrou, dag en nacht. Hulle maak beerte. En hy sit daar in 'n stoel, in die ingang van die ICU. Die kamer is klein, hy kan nie eens binnenkant kom nie, en hy sit daar. En die vrou sê, sy gaan net na die cafeteria toe. En die volgende oomblik, die dokter sê, hulle moet ophou bid, want hulle hou sy gees vast, en as hy sou bykom, sal hy net 'n koelkop wees, hulle moet nie vir hom bid nie, gee hom af. Nou sit hulle daar, hulle glo die Here gaan 'n wonderwerk doen. Die volgende oomblik, toe praat die man van die ICU bed af, hy sê, Brother Anderson, is that you? En hy spring op, want die man is in 'n koma. Hy sê, yes. Hy sê, Jesus appeared unto me and he healed me. En hy gaan nader, nou weet hy, die dokters gesê, hy is verlam, hy sal nie sy vinger kan beweeg nie. Hy kom by hom en sê, move your finger, hy beweeg sy vinger. Hy sê, beweeg jou been, en hy sê, Jesus healed me. En hy vra hom, what happened? Hy sê, while I was lying here, Jesus appeared to me in a vision. And he said to me, I will heal you if you confess to your pastor and you confess to the church and you confess to Brother Hagen that prayed for you. Then I said, God, I will do all three things. The next moment, he was totally healed. En ek glo dat toe daar die man sy geloof activeer om die wonderwerk by God te ontvang, sê ek sal reg maak,
Daar's mense wat vandag in gebrek is, omdat hulle nie die vrymoedigheid neem om reg te maak nie. Die son sê, die woord sê, die son moet nie oor jou toren ondergaan nie. Mense se gebede word verhinder, omdat hulle in 'n wanverhouding is. Ons moet, as ons die salwing aktiveer, die teenwoordigheid van Christus in ons gesin en in ons gemeente kweek. Ons moet dit ontwikkel. En daar's mense wat nooit jammer sê nie, want hy het reg om onsself te wees. Kan ek vir u vanmôre geheim vertel? Ek het reg om onsself te wees, maar nie verlang nie. Dan moet die, voor die son ondergang moet ek het los. Maar ek het nie reg om bitterheid in my lewe toe te laat nie. Ek het nie reg om naiwer toe te laat nie. En wanneer jy die salwing aktiveer, is wanneer jy elke negatiewe gedagte wat by jou opkom, wanneer jy dit uitskuif, sê ek sal dit nie toelaat nie. Ek sal nie negatiewe dinge toelaat nie. In 1 Petrus 3 vers 7 sê hy, hy sê, mans, julle moet met julle vrouens goed saamleef, sodat julle gebede nie verhinder kan word nie. So jou gebed kan verhinder word. Toe Petrus daar sê, nou Petrus het dieselfde stryd as ek en jy gehad. Want die Bybel vertel van sy skoonma wat siek was. Hy het dieselfde probleme as ek en jy gehad. Hy het aanvalle gehad met ongeloof. Hy het gesê, ek gaan weer vis vang. Hy het al die probleme gehad. Maar daar die moment, toe hy sê, silwer en goud het ek nie. In die naam, toe aktiveer hy die salwing van genesing. En nou skryf hy, dat jou gebede kan verhinder word. As hy in daardie staan en kwaad was vir skoonma, skoonpa, Johannes, Jakobus, enige iemand, sou die wonderwerk nie kon gebeur het nie. Aktiveer die teenwoordigheid van God in jou lewe. Aktiveer dit. Moenie toelaat. Ek het al baie die voorbeeld gebruik, ek sal na jou huis toe gaan en so 'n Kentucky sakkie van die papiere wat ek oor het, sal ek uithaal, en dan gooi ek het daar in jou sitkamer vloer neer, dan sê my pastoor, vat jou papiere en skuif. Daar is niemand wat so bang sal wees, dat hulle vir my sal sê, jy kan nie my sitkamer kom vuilmors nie. Maar mense is bang om vir iemand te sê, jy kan nie my gees besoedel nie. Jy kan nie verkeerde negatieve dinge in my gees deponeer nie. In Handelinge 10:38 sê die woord, van God, hy sê met betrekking tot Jesus van Nazareth, hoe God hom gesalf het met die Heilige Gees en met krag. Kyk, daar is die salwing van die Heilige Gees wat vir jou krag gee. En hy het die land deurgegaan, goed gedoen en allemaal genees, wat onder die mag van die duivel was, omdat God met hom was. Hoe was God met hom? Deur die salwing van die Heilige Gees. So as ek wil die salwing in my lewe aktiveer, dan moet ek bepaal hoe Jesus se bediening was. Nou, daar's verskillende maniere hoe Jesus bedien het. Jesus het met demonstrasie bedien. Hy het modder gevat en aan mense se oë gesmeer. Hy het speeksel gevat en aan mense se tonge gesmeer. Hy het met kragoordraging het hy 'n wonderwerk gedoen. Met 'n kragoordraging het hy won, maar nie al sy wonderwerke het so plaasgevind nie. Baie keer is ons Pinkstermense geneig, dat as daar nie 'n demonstrasie is nie, dan dink ons daar's niks. Maar dan gaan dit die bediening van Jesus, hy het rondgegaan en goed gedoen, en allemaal genees wat onder die krag van die vyand was. Kom, ek gee vir die voorbeeld van die 10 melaatses, daar kom 10 melaatses by hom aan. Hulle sê, Here, genees ons. En hy spreek een woord, hy sê, gaan vertoon julle aan die priester. Sal. Daar is nie een kracht contact nie, daar is nie aanraking nie, daar is nie handoplegging nie.
Hy sê net 'n woord. Jesus spreek net 'n woord. Mense, daar is genesende krag in ons monde as ons net die woord wil spreek wat God in ons gees gee. En ons het die skrif as voorbeeld. En hulle gaan toe. Een draai om en kom sê dankie. Jesus sê, was daar nie 10 nie? En hoekom kom net hierdie Samaritaan terug? Ek het agtergekom somtyds. Dis die mense wat ons die minste van dink, wat die meeste dankbaar is. Was baie mense wat voel, dis hulle reg om die voorreg te hê. Maar 'n voorreg bly altyd 'n voorreg. En hy spreek net 'n woord. Daar's 'n hoofman oor 100. En hy sê, sy seun is siek. Sal hy hom gesond kom maak? Hy sê, Jesus sê, ek sal kom. Ek sal kom. Hy sê, u het nie nodig om te kom nie. Ek het gesag, ek is 'n man van gesag. En ek staan onder gesag. Spreek u net 'n woord en my seun sal gesond wees. Ek is 'n man van gesag. Jesus is verstom, hy sê, sulke geloof het ek nie in die hele Israel gekry nie. Klein Eywen, jong man, kyk vir my. Is jy 'n man van gesag? Ja. Het jy al gesag uitgeoefen? Ek hoor nie. Ja, hy is nou onseker, hy is nou bang, hy gaan nou iets verkeerd sê. Jy het al vir die huishulp in jou huis gesê, was vir my die koppie, is dit nie waar nie? So jy weet hoe om 'n opdrag te gee. En so is ons almal, op een of ander area, het ons al al het jy net gesag oor jou kleiner boetie uitgeneem. Ek sit daar en sê, Jan, gaan haal vir my water. Vat hy gesag. As jy gesag verstaan, sê die woord, is dit 'n geloofsbegrip. En sonder dat Jesus in daardie man se huis kom, vind daar 'n wonderwerk plaas. Omdat die man gesê het, ek het gesag, ek staan onder gesag en ek aanvaar gesag. So u gesag woord sal my vrymaak. Wanneer 'n mens begin staan en sê dat God se gesagswoord sal ons vrymaak. En ek begin daardie gesagswoord spreek. In Jesus naam. Hoe aktiveer jy die salwing? Ek staan onder gesag. Here, ek verstaan gesag. Ek verstaan gesag. As ek praat met die jong seun gister het hy rugby gespeel. Nou vra ek van hoe jy gespeel? Want hulle het nou hierdie tot in die skole ook. En jy moet nou hierdie laat jy ook 'n kans gee, want dis ek vra ek van hom, het jy 'n kans gekry? Ja, wat jy gespeel nommer 11. Nou sê ek al so lank klaar met rugby, ek sê, is dit binne senter, want hy speel buite senter. Hy sê, nee, oupa, dis vleel. Ek sê, o. Hy sê, ja, en ek het in 5 minute 2-3 gedruk. Ek sê, aitsa. Hoekom moet jy op vleel gaan speel? Hy is baie breggerig, hoor. Anou, jylle alaities met standaard 10 moet om bykie size maak, hoor. In elk geval. En hy skud sy kop vir my. Hoekom gaan speel hy vleel? Van die meneer sê, gaan speel daar, jy aanvaar gesag. Die volgende oomblik is daar besering, sê die meneer vir hom, gaan speel flank. En wanneer hy doen wat hulle vir hom sê, kry hy krag in sy spel, want hy verstaan gesag.